Goeienaand Suid-Afrika en hartlik welkom by die jongste, kleinste en mees spontane televisiereeks op Suid-Afrikaanse televisie, waar ons vanavond weer eens kuier by nog 'n kleuterskool. Nou onthou, as jy 'n nuwe kyker is, Kleuterzone is die program wat vir ouers die kans gee om 'n ingeligte besluit te neem wanneer dit kom by die kies van hulle kosbaarste besitting en ook die kies van 'n kleuterskool wat die kinders opvoed en voed vir die wêreld daar buite. Vanaand kuier ons by die skool wat leer speel en dis natuurlik 'n oulike konsep om 'n kind natuurlik die nodige dingetjies aan te leer wat dalk vir ons klein is, maar wat vir 'n kind 'n groot ding is om aan te leer. Vanaand kuier ons by die Suikerbekkie Kleuterskool gereed in Pietersburg in Limpopo aan die noordelike kant van die land. In elk geval kom ek stel jou voor dan en welkom by... Dis reg! Dis die Suikerbekkie Kleuterskool gelee in Pietersburg in die noordelike gedeelte van die land. Vanaand wys ons vir jou wat hulle alles doen op aktiwiteite en ons kyk ook vanaand na van hulle liedjies wat hulle vir jou gaan sing. Onthou, 'n kleuter is 'n eerlike mens en ons beleef weer eens die lewe deur die oë van 'n kleuter, soos gesien vanaf Suikerbekkie Kleuterskool in Pietersburg. Bly ingeskakel om vir die volgende half uur vermaak te word deur die jong klomp van ons land. Ek het die broerie 9 jaar oud. Ek liefe Jesus. Ek kan dit met 2 vingers doen. Ek Spiderman van Suid-Afrika. Ek is baie lief vir my juffrou en ek is baie lief vir Jesus. Hallo ouma. Ek wil polisie maar wat is ek groter is? Hallo ouma en oupa. Ek wil army word. My hoentjie is my byt my stankend van my voete. Lekker by die kool. Is my maatjie. Kyk my muscles. Ek hou van Suikerbekkie. Hallo Suid-Afrika. Ek gaan my kroekrak diesel werk. Dit lekker by Suikerbekkie. Ek skryf vir die blauw bille. Lig jy hande na oe, sing alleluia, ons koning kom. Lig jy hande na oe, lig jy hande na oe, sing alleluia, ons koning kom. Goeienaand kykers, ek is Annelien Wagner, die hoof van Suikerbekkie Kleuterskool, hier in Pietersburg in die haarkie van die Limpopo. Dit is vir ons 'n groot voorreg om vanaand op die program Kleuterzone te kan wees. Ons was baie verras toe ons gekies is as 'n Christelike skool om op die program te kan verskyn. Die naam Suikerbekkie kom van oom Poena Postimus, die vorige hoofse man af. Daar was 'n kompetisie geloods om te sien, om name te kry wat toepaslik is vir 'n kleuterskool. Oom Poena het dit so opgesom, dat 'n Suikerbekkie voeltjie 'n klein kleurvolle en energieke voeltjie is, wat hoofsaaklik van die soetigheid van blomme nektar leef. Die simboliek daarvan is dat die kleuters van Suikerbekkie ook klein mensies is wat in wording is om veelkleurige karaktertjies te wees. Hulle is energieke wesentjies wat baie besig is. Hulle werk hard en speel lekker. Hulle honger na soetigheid soos liefde, aandag, mooi stories, musiek en hoop en sekuriteit. Reg vertroetel en versorg, bly die Suikerbekkies onbesorg. Suikerbekkie is vanjaar 33 jaar oud. In 1980 het professor Dr. J.H. Jooste die kleuterskool geopen en die heel eerste hoof was juffrou Mimi Postimus. Sy het so ongeveer 8 jaar gelede afgetree as gevolg van gesondheidsredes. Ons het baie by haar geleer. Sy was 'n wonderlike hoof en 'n wonderlike voorbeeld vir ons. Suikerbekkie se personeel, ek kan eintlik 'n hele dag lank praat oor hulle, want hulle is wonderlike mense. Hulle is baie kreatief, hulle is baie lief vir die kinders en doen altyd net hulle beste vir die maats. Dan al ons kleuters, ek het vandag vir Antonie gesê, toe hy sê, joh, maar hier is mooi kinders by die skool, toe sê ek vir hom, maar die Here maak mos nie lelike kinders nie. Elke kleuter by hierdie skool is vir ons pragtig en elkeen is besonder. Hulle het elkeen hulle eie karakter en ons probeer dit so ontwikkel. Ons volg 'n definitiewe opvoedkundige program. Elke week doen ons 'n ander tema wat die kinders se kennis verbreed. Ons probeer ook dinge uit hulle ervaringsveld vir hulle nader bring aan hulle, sodat hulle kennis kan verbreed, hulle taalvaardigheid, hulle lewensvaardigheid en veral ook hulle wiskunde. Daarom doen ons graad R'e ook skaak en hulle doen ook 'n beginnersleesprogram. Ons is bevoorreg om 'n baie goed ontwikkelde skool te hê. Ons het 'n baie groot speelterrein
wat baie speelgeleentheid en uitdagings vir die kinders het. By ons mag hulle nog boom klim, want kinders se wiskundevaardighede ontwikkel wanneer hulle boom klim. Dis is vir ons belangrik dat daar vir elke kind iets is om te doen en dat daar gedurig nuwe dinge op die speelterrein is sodat dit vir elke kind 'n uitdaging is om iets te hê wat hulle kan doen. Ons lesse vir die kleuterskool is ons leer speel speel. Dis vir ons belangrik dat hulle nie formeel moet sit en leer nie, maar dat hulle net moet speletjies speel en daarmee moet sien hoe dinge werk en hoe dinge in mekaar skakel. Daarom is legkaarte veral vir ons belangrik en konstruksieapparaat. Die kleuterskool het 8 klasse waarvan ons jongste maatjies 2,5 jaar oud is en die oudste maats is 6 jaar oud, hulle word volgende jaar 7. Vir elke klas is daar 'n gekwalifiseerde onderwyseres en ons glo daaraan dat elke juffrou moet kwalifikasies het, want iemand wat nie kwalifikasies het kan nie 'n kind doeltreffend onderrig nie. Suikerbekkie het so ongeveer 160 kleuters en ons kleuters gaan hoofsaaklik na Laerskool Pietersburg Oos toe, maar daar is ook 'n paar wat na die ander laerskole toe gaan. Ek sal sê so 95% gaan na Laerskool Pietersburg Oos toe. Hoewel ons 'n Christelike Afrikaanse skool is, is alle bevolkingsgroepe welkom by ons skool, maar ons waarborg julle dat die kinders Afrikaans gaan praat die dag wanneer hulle by Suikerbekkie uitstap. Omdat Suikerbekkie alreeds so gevestigde en ou skool is, word van ons oud Suikerbekkie skryf nou alreeds hulle kleuters weer hier in. En ons sekretaresse Elbie Marits is juffrou Mimi Postumus se dogter. Haar kinders is alreeds in die skool. Dis alreeds die tweede geslag van die Postumusies wat hier deur is. Ons is ook bevoorreg dat my eie dogter as 'n assistent hier by die kleuterskool is terwyl sy deur Unisa studeer. Sy was self 'n klein Suikerbekkie. Dit was vir my baie lekker om haar hier toe kon aflaai en juffrou Mimi het haar altyd mooi versorg. Op daardie stadium het ek self nie hier skool gehou nie, maar juffrou Mimi het altyd baie mooi na haar gekyk. Suikerbekkie is in Ooststraat 100 en ons telefoonnommer is 015-297-0775. Ons e-posadres is suikerbekkie@worldonline.co.za. Julle kan ons ook op Facebook en School Communicator opspoor. Daar is my maatjie. Ek het groot masmoes. Hallo, ek is juffrou Lise van Dijk en ek is die hasieklasse juffrou en ons tema van die week is weermag en polisie. Ek het ook 'n kat. En wat is die kat se naam? Ek kan nie onthou nie. I love you, mommy. Hallo papa. Hallo mama. Ek wil nie vir hulle. Ek is lief vir Jesus. Leer jou Bybel bid elke dag. Ek is lief vir Jesus. Hallo mama en papa. Weet twins. Hallo mama en papa, ek is baie lief vir julle. Baie lekker by die kleuterskool. Ek is besig om my werk te doen. Ek word nou stap. Hallo mama en papa. Hallo papa. Ek wil 'n polisieman word. Ek oefen nou. Ek is baie sterk. Ek wil graag baie dankie sê vir al my wonderlike personeel, ook die bedienis van die skool, wat regtig vir elke kind net die beste gee. En dan wil ek vir Laerskool Pietersburg Oos sê baie dankie dat ons vanaand hulle saal kan gebruik. En ek wil vir al die ouers, die oupas, oumas, ooms en tannies en boeties en sissies wat vanaand hier by ons is, sê baie dankie dat julle ons ondersteun. Sonder julle sou ons dit definitief nie kon doen nie.